Ek is die Alfa en die Omega, die begin en die einde, sê die Here, wat is en wat was en wat kom, die Almagtige. Geliefdes, genade, barmhartigheid en vrede van God ons Vader en Jesus Christus ons Here, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Dit is die Here wat ons goed en sy seën oor ons uitgespreek. Kom ons sing 'n lofpsalm tot sy eer, antwoord daarop. Ons gaan sing Psalm 80. 80ste Psalm en ons gaan sing vers 1 en 10. Vers 1 en 10 van Psalm 80. Dit is terwyl ons hier in vreugde en opgewonde by mekaar is, nie net om in die erediens te wees nie, maar ook opgewonde om te sien die belofte wat die Here vir ons in die hoop gaan maak. Ons het ook nodig dat ons eers ons lewens gaan toets voor die wet van die Here. Nie om ons moedeloos te maak en in sak en as te laat sit, omdat ons weet ons staan skuldig voor die Here nie. Maar juis omdat ons in Jesus Christus verlos is van die wet, dat daar vir ons geen veroordeling is nie, want ons glo in Jesus Christus, moet ons nog weet wat ons sonde is, sodat ons vergifnis kan kry. Ek gaan daarom vir ons die wet van die Here in Eksodus 20 voorhou. Ons toets ons lewens daaraan en dan gaan leef ons 'n tyd uit dankbaarheid vir die Here se redding. Eksodus 20, toe het God al hierdie woorde gespreek en gesê, ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte land, uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesnede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek, die Here jou God, is die jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my liefhet en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie uitelik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam uitelik gebruik, nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag, dat jy dit heilig. 6 dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar op die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God, dan mag jy geen werk doen nie. Jy of jou seun of jou dogter, of jou diensknegt of jou diensmaagd, of jou vee of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in 6 dae het die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die sewende dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie. Jy mag nie egbreek nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie. Jy mag nie naaste se huis begeer nie. Jy mag nie naaste se vrou begeer nie, of sy diensknegt, of sy diensmaagd, of sy os of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. Nou dat ons gehoor het hoe groot ons sonde is, kom ons bely daardie sonde. En ons het dit doen deur te sing uit Psalm 25, vers 5. Liefdes, as ons nou werklik gedoen het om ons sonde voor die Here te bely, dan lees ons in die woord van die Here dat daardie sonde vergewe is. Psalm 28 vers 13 sê, hy wat sy oortredinge bedek, sal nie voorspoedig wees nie, maar hy wat dit bely en laat staan, sal barmhartigheid vind. En Psalm 32 vers 5 sluit daarby aan, my sonde het ek bekend gemaak, en my ongeregtigheid het ek nie bedek nie. Ek het gesê, ek wil aan die Here my oortredinge bely, en U die ongeregtigheid van my sonde vergewe. Nou dat ons vrygespreek is, ons skuldig verklaar is, in die naam van Jesus Christus, kom ons bely ons geloof in God drie enig. Ek gaan die 12 artikels aan die voorhou. U sê dit in die harte agter my aan. U bedoel dit as 'n persoonlike geloofsbelijdenis. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes, die opstanding van die liggaam en die ewige lewe. Amen. Ons hoorbare belydenis kom uit ons Gesang 28. Gesang 28, ons sing vers 3. Ons maak vanoggend die woord van die Here oop. Twee gedeeltes in die Nuwe Testament. Ons gaan eers lees uit Romeine 5. Romeine 5. En ons lees vanaf vers 12 en dan in 1 Korintiërs 7. En ons ook lees vanaf vers 12. Romeine 5 vanaf vers 12 en 1 Korintiërs 7 vanaf vers 12. Maar voordat ons gaan lees uit die woord van die Here, die moeder staan en bid ons saam. Almagtige God en Hemelse Vader, Here, om in die huis by mekaar te wees, by mekaar te kom en die woord te luister, die lof te besing, om te hoor dat ons sondes weer eens vergewe is, en in dankbaarheid ons geloof te bely, is alles vir ons 'n ongelooflike vreugde en voorreg. Here, U skep vir ons die geleentheid om dit alles te doen, om na U woord te luister. U gee vir ons U woord wat die hoogste gesag op hierdie aarde is. En Here, dit is vir ons 'n voorreg. Ons as die kinders vir ons 'n voorreg om ons lewens voor U woord neer te lê. Alles wat ons dink en doen en sê, te doen en te dink en te sê, volgens U woord en U eer. Maar Here, nog 'n groter voorreg is om te kon sien vandag en te hoor dat ons getuies gaan wees hoe U ongelooflike genade verbond wat U duisende jare terug al met Abraham gestig het, begin het, ook in 'n babatjie te word. En ons besef dat juis omdat U in die grootheid afkom en die beloftes aan 'n baba maak, is vir ons 'n bewys van die groot liefde en genade vir die kinders. Here, ons besef dat nie een van ons hierdie genade van kind wees verdien nie. As U ons moes oordeel na ons lewens en ons gawes uitdeel na wat ons verdien, dan was ons almal in die hel. Maar U spreek ons vry, U vergewe ons sondes, U verklaar ons onskuldig. Op grond van hierdie selfde genadeverbond, danksy die offer van Jesus Christus aan die kruis. Die grootste wonderwerk van alle tye. Want daardeur het U vir ons verlossing gebring. Iets wat ons nooit uit onsself uit kon doen nie, het U vir ons en namens ons kon doen. Sodat al wat ons nou nodig het om gered te word, is geloof. Dan gee U ook dit aan ons. Daarom bid ons dat dit ons hoor vandag, of weer of iets sal aanspoor, Om ons lewens so te lei dat ons 'n getuienis, 'n lewende getuienis in die wêreld sal wees. Getuienis van genade en liefde en vrede, sodat ons hierdie dinge van wat vir U kom in die wêreld sal uitleef, ons sal uitleef. Ons bid vir hulle op ons lysie van voorbede, vir al die familie wat deur die dood geruk is. Here, selfs al het ons dit verwag. Selfs al het ons op 'n manier gewens dat die verlossing deur die dood sal kom, maar ernstige lyding maak dit seer. Die leemte wat geskep word, gaan nog vir 'n tyd lank daar wees. Maar Here, omdat ons die kinders is, kan ons ook in vreugde, want ons weet, hulle wat in U sterf, leef tot in ewigheid. En hoewel die liggaam vergaan, het die siel nie vir 'n oomblik ophou leef nie. Dit is ons troos. Dat dit maak nie saak wat op aarde met ons gebeur het en wat die rede vir die afsterwe was nie. Ons geliefde is nou volmaak, is in die voete. En ons bid dat daardie troos elke familie wat hartseer is sal vertroos. Dankie vir die voorreg om ook so mekaar te kan bid, dat ons hierdie gemeenskap, die liefde wat ons hier beleef, ook op so 'n manier kan uitdra. Maar Here, ons bid dat U nou deur die woord met ons elkeen sal spreek, dat U die grond van ons harte voorberei, dat die saad wat in gesaai word in 'n vrugbare grond sal val, en dit sal vrug dra en 'n lewende geloof sal voortbring. Ons bid dit alles in die naam van ons Verlosser Jesus Christus. Amen. Ons lees saam met Romeine 5 vanaf vers 12. Daarom, soos deur een mens die sonde in die wêreld ingekom het en deur die sonde die dood, en so die dood tot alle mense deurgedring het, omdat almal gesondig het. Want voor die wet was daar al sonde in die wêreld, maar sonde word nie toegereken as deur geen wet is nie. Tog het die dood geheers van Adam af tot op Moses, oor hulle wat nie gesondig het, en die gelykheid van die oortreding van Adam nie, wat 'n voorbeeld is van hom wat sou kom. Maar dit is met die misdaad, nie soos met die genadegawe, want as deur die misdaad van die een baie gesterf het, veel meer het die genade van God en die gawe deur die genade van die een mens, Jesus Christus, vir baie oorvloedig geword. En nie soos deur die een wat gesondig het, is die gawe nie, want die oordeel was uit een tot veroordeling, maar die genadegawe is uit baie misdade tot vryspraak. Want as dit die gevolge van die misdaad van die een, die dood geheers het deur die een, veel meer sal hulle wat die oorvloed van die genade en van die gawe van die geregtigheid ontvang, die lewe heers deur die een, Jesus Christus. Daarom dan, net soos dit deur een misdaad vir alle mense tot veroordeling gekom het, so ook is dit deur die een daad van geregtigheid vir alle mense tot regverdigmaking van die lewe. Want soos deur die ongehoorsaamheid van die een mens baie tot sondaars gestel is, so sal ook deur die gehoorsaamheid van die een baie tot regverdiges gestel word. Maar die wet het daarby gekom sodat die misdaad meer sou word, en waar die sonde meer geword het, het die genade nog meer oorvloedig geword, sodat soos die sonde geheers het in die dood, so ook die genade kan heers deur die geregtigheid tot die ewige lewe deur Jesus Christus, ons Here. Ons lees wat hier in hierdie gedeelte, vers 18 en 19, daarom dan, net soos dit deur een misdaad vir alle mense tot veroordeling gekom het, So ook is dit deur een daarvan geregtigheid vir alle mense tot regverdigmaking van die lewe. Want soos deur die ongehoorsaamheid van die een mens baie tot sondaars gestel is, so sal ook deur die gehoorsaamheid van die een baie tot regverdiges gestel word. Ons gaan ook baie na 1 Korintiërs 7. Dis daar net vers 12 tot 17. Maar vir anders sê ek, nie die Here nie, as enige broeder 'n ongelowige vrou het, en sy dit goed vind om met hom saam te lewe, moet hy haar nie verstoot nie. En as 'n vrou 'n ongelowige man het, en hy dit goed vind om met haar saam te lewe, moet sy hom nie verstoot nie. Want die gelowige man is geheilig deur die vrou, en die ongelowige man is geheilig deur die vrou, en die ongelowige vrou is geheilig deur die man. Anders sou julle kinders onrein wees, maar nou is hulle heilig. Maar as die ongelowige wil skei, laat hom skei. In sulke gevalle is die broeder of suster nie gebonde nie, maar God het ons tot vrede geroep. Want hoe weet jy, vrou of jy man, sal gered word? Of hoe weet jy, man of jy die vrou sal gered word? Maar elkeen moet wandel net soos God hom dit toebedeel het, soos die Here elkeen geroep het, en so bepaal ek al die gemeentes. Ons lees hier by hierdie vers, ons gaan weer vers 14 lees. Want die ongelowige man is heilig deur die vrou, en die ongelowige vrou is heilig deur die man, want anders sou julle kinders onrein wees, maar nou is hulle heilig. Geliefdes in die Here Jesus Christus, ons nou na vanoggend se gedeeltes luister. Paulus gebruik vreeslike hoë taal om in Romeine om vir ons te verduidelik dat alle mense op pad hel toe is as gevolg van Adam en Eva se sonde. Dis basies waarop het neerkom. Maar God wil dit nie so hê nie. Hy het weer deur een met die hoofletter Jesus Christus vir almal van die wat in hom glo redding gebring. Maar ons mense vergeet en ons word baie vinnig laat twyfel deur dit wat om ons gebeur en met ons gebeur, en valse leraars wat dinge verkondig waarmee ons nie saamstem nie, en dan wonder ons, vergeet van die dinge. Nou om ons te herinner aan hierdie genadegawe, die redding van Jesus Christus, het die Here Jesus twee sakramente ingestel. In die meeste gereformeerde skrifgetroue kerke handhaaf die twee sakramente. Sakrament is 'n teken en 'n seël deur God gegee om ons te herinner aan ons redding en ons geloof te versterk, sê die Nederlandse geloofsbelijdenis. Twee sakramente, ons my finale jaar, so ek julle vra wat dit is. Sak is die nagmaal en die doop. Nou vir baie mense staan die twee sakramente los van mekaar. Die doop, glo ons in ons kerk, is vir babatjies, behalwe waar iemand, as hy volwasse is en na ons kerk toe kom, belydenis aflê en hy is gedoop, ons kind, en dit doop ons ook die groot volwasse. Maar die nagmaal, glo ons, is uitsluitlik vir volwasse belydende lidmate van gereformeerde kerk. En omdat die een vir babatjies en die een vir groot mense is, voel hulle vir ons apart staan, niks met mekaar te doen nie. En tog is daar 'n baie sterk band tussen die twee. Albei die sakramente bind ons aan die dood en die verlossing wat Jesus Christus gebring het. Die nagmaal vir belydende lidmate en die doop bind babatjies aan sy dood. Hoekom is dit so belangrik dat babas die teken van die doop moet ontvang? Psalm 51 vers 7 sê Dawid: dat kinders sonde ontvang en gebore word. Romeine 18 het dit bevestig, wel nie so woordeliks nie, maar hy het daar gesê dat alle mense tot veroordeling gekom het as gevolg van Adam se sonde. In ander woorde, wat die woord van ons sê is, daai kind babatjie, selfs die kleiner een daar by die hande, so klein as wat hulle is, verdien die dood en die hel. As gevolg van Adam se sonde. Nou, vir ons as ouers klink dit dan baie onregverdig. Hierdie klein babatjie van my, wat nog nooit geloof kon bely nie, wat nog nooit sondes kon bely nie, wat nog nooit stout was nie, as ons nou kan stel wel nooit in hulle beleef, sin al die stoutheid beleef, verdien die dood en die hel as gevolg van iets wat een of ander oom 6000 jaar terug gedoen het. Maak dit nie sin. Hoe kan dit wees? En die implikasie is dat sê nou maar 'n babatjie gaan dood, of die wederkoms vind plaas voordat die baba gedoop is, of nog meer hulle geloof kon bely, daar het geloof kon ontwikkel, bietjie ouer word, geloofbelyders kon aflê, wat gaan van hulle word? Is hulle dan nou verlore? Gaan hulle dan nou nie babas in die hemel wees? Want net ons geloof in Jesus Christus red ons, hulle kon nog nie geloof bely nie. So hier wil nou dit klink of hier nou iets in die Bybel staan wat nou nie heeltemal sin maak nie. 1 Johannes 1 vers 9 sê, ons sondes word vergewe as ons dit bely. Maar voordat ons nou ontstel raak en begin twyfel oor die woord sê, omdat so 'n klein babatjie so onskuldig is of nog die dood en die hel verdien, kom ons gaan kyk, wat sê die woord van God vir ons? Want daar is iets wat ek daar spres uitgelaat het, wat dit vir ons duidelik sal maak. Ons het gelees en ons sê dat alles begin by Adam. Hy was die eerste mens wat geskaap is, in Genesis 1 en 2. En voor die sondeval was hy een van ons sterflik. In ander woorde, hulle het fisies sou hulle daar in die tyd van Eden vir ewig geleef het. Al wat hulle dag en nag gedoen het, was om die Here te dien met hulle hele bestaan daar in die tyd van Eden. Maar toe kom die duiwel na hulle toe met 'n versoeking en die eerste sonde word gepleeg. En is daardie eerste sonde, daardie eerste ongehoorsaamheid, wat selfs 'n pasgebore babatjies straf in die hel verdien. Aan die ander woorde, ons sondigheid is die direkte gevolg van Adam wat toegegee het aan die versoeking in die paradys. Eintlik Eva. Maar omdat Adam die man is verantwoordelik is vir hy verantwoordelik gehou, 'n belangrike punt vir ons as paas. Maar die feit dat hy Eva van die vrug geëet het, is nie sodanig die sonde wat gepleeg is nie. Want die sonde wat gepleeg is, is ten diepste die feit dat hulle ongehoorsaam was aan God en gehoorsaam was aan die duiwel. En dit is die basis van alle sonde vandag nog steeds. Nie so seer dat ons die 10 gebooie oortree nie, is wat ons sondig maak nie, maar die feit dat ons in die verbreeking daarvan ongehoorsaam is aan God. Die vraag vir enige ouer, dat wanneer 'n kind stout is, is dit nie die feit dat wat hulle doen ons kwaad maak nie, maar die feit dat hulle nie na ons luister nie. Dis dieselfde beginsel. So ons sondes lê nie net in die feit dat ons sonde doen nie, maar omdat ons sondaars is. Ander woorde, ons sondes is nie net die verkeerde dinge wat ons dink en doen en sê nie, maar ons hele wese is sonde. Sonde vloei natuurlik uit ons uit, omdat ons sondaars is. En dis dieselfde vir klein babatjies. En dit sê vir ons hoe ongelooflik ernstig en hoe groot was Adam se ongehoorsaamheid daardie tyd. As gevolg van dit wat hy gedoen het, nie gedoen het nie, nie gehoorsaam was nie, is die hele mens van daardie oomblik af in ons wortel vrot en vol sonde. Ons het van hom af hierdie sondigheid oorgeerf. En omdat ons sondig is, erf ons kinders dit van ons. En daarom moet sy babatjies. Adam se ongehoorsaamheid het vir die Satan 'n oop deur geskep waardeur hy nou die mens van ons ewige lewe probeer beroof. Ons kan daaraan dink soos met 'n atoombom. Atoombom se gevaar lê nie net in die ontploffing self nie, dit is groot. Niemand het beleef nie, maar ons kan gelees van Hiroshima en hoe groot dit was. Maar 'n groot probleem met 'n atoombom is die bestraling van die grond, die aarde waar daardie atoombom ontplof het 20, 30, 40 jaar later. Daardie bestraling wat daar bly, is in ons vergelyking met hierdie sondigheid, die dood wat ons in ons dra sedert die sonde. Die bom het ontplof die tyd van Eden, die sonde het daar die skepping ingekom, in die val van Adam, maar ons voel nog daardie bestraling, ons het nog leef daardie effek van die atoombom in die erfsonde en erfskuld. Dit wat ons van erf. Dit beteken dat ons nie net die sonde van Adam geërf het nie, want as dit net die sonde self was, en ons kan die 10 gebooie 100% tot in sy diepste wese gehoorsaam, sou ons kan sê ek is onskuldig, ek is volmaak, ek kan die Here gehoorsaam, ek verdien om hemel toe te gaan. Dis nie moontlik nie, want ons het hierdie bestraling in ons, hierdie sonde skuld, die oorgeerfde skuld in ons. Ander woorde, die implikasie is dat al kan ons die 10 gebooie gehoorsaam, niks wat ons doen sal ooit goed genoeg wees om die genade van God te verdien. Maak nie saak hoeveel geld ons liefdadigheid gee, wat ons doen, goeie dade wat ons doen, sal in ewigheid nooit genoeg wees om ons die vergifnis te bring nie. Want Paulus sê, ons beste dade is bevlek met sonde. Ons skuld lê nie net in dit wat ons gedoen het nie, maar in dit wat ons is, wat ons gevang het van geboorte. Daar was iets anders nodig om ons te verlos. Die wat nog wonder, daardie offer wat ons red, is 2000 jaar gelede gebring. Op die kruis van Golgotha. Jesus Christus het die wet in totaliteit kom gehoorsaam, sodat ons vandag in geloof van sy verdienste vashou, en nou red hy ons ook van hierdie sonde wat ons erf. Ander woorde, nou, soos wat die sonde en die dood deur een mens gebring is, daardie tyd van 1000 jare terug, so kom die redding nou van een mens af. Dit is wat vers 18 van Romeine vir ons sê. En wat ons dan glo is, deur die doop kry ook die babatjies van gelowige ouers deel aan die dood van Jesus Christus. Sy dood aan die kruis en die opstanding in die hemelvaart of daarna is die enigste ding wat ons van alle ongeregtigheid heilig sê. En dit is waarom die doop vir ons ongelooflike vreugde en dankbaarheid bring. Ons almal, van die kleinste baba tot die oudste lidmaat, is so sondig, en daardie sonde is strafbaar deur die dood en die hel. Maar Jesus Christus bring verlossing vir die kleinste, jongste tot die oudste, omdat ons niks in ons saligheid kan doen. Daarom, daardie paar druppeltjies water wat ons nou vir my se koppie gaan druk, kan nie as haar lyfie skoon was nie. Maar dit simboliseer vir ons die bloed van Jesus Christus wat ons skoon was. As nou daaraan dink, is daar nie genoeg water op aarde om ons van ons sondes skoon te was nie. Enigste ding wat ons van ons sondes skoon was, is die bloed van Jesus Christus. Dit is wat daardie paar druppeltjies water simboliseer. En dis wat 'n sakrament. Hy vat een ding, soos die water of het nagmaal, die brood en die wyn, en dit verbind ons aan die offer van Jesus Christus. Daardie een daad wat hy gedoen het, verlos ons van alle sonde oorheersing. Hy vat al die skuld wat ons in die verenigde sonde heeltemal weg. Op grond van die verdienste van Jesus Christus word almal nou onskuldig regverdig verklaar. Maar dan nog steeds dalk leef die vraag in ons, wat sal dan nog steeds gebeur as 'n babatjie sou sterf? Eerder kom ons in plaas voordat hy of sy sondes of geloof kon bely. Want ons sit nog steeds met die probleem van die belydenis. Dit is wat Korintiërs vir ons sê. Selfs net een ouer se geloof heilig die hele huis, sou die ander ouer ongelowig gewees. Daardeur is die kinders ook heilig. Daardie een ouer, of dan in ons geval vandag albei ouers se geloof, is genoeg om ons baba, ons kind, te red van die dood. Daarom is dit vir my 'n voorreg om in 'n huis groot te word waar die Here gedien en aanbid word. Want sy kan, as sy ooit daar sou dink, vrede hê dat ek gaan ook een moet van kan as kinders van die Here. Deur hulle geloof is sy gered. En dit bevestig vir ons die geweldige verpligting wat ons as ouers het, om ons geloof op 'n manier uit te leef dat ons kinders dit op ons leer. Om hulle op te voed en te laat opvoed, om eendag voor die kansel te kan staan en sê, ek glo. Dieselfde geloof wat my pa en ma het. Dit is as ons na al hierdie dinge luister en ons besef alweer hoe ongelooflik groot is God se liefde vir ons, dan moet ons nou ongelooflik opgewonde wees om te kan sien hoe die Here vanoggend hierdie beloftes 'n klein dogtertjie gaan maak. 'n Babatjie wat net soos ons groot mense die dood en die hel verdien, gevolg van iets wat jare terug gebeur het, maar 'n ander realiteit in haar lewe, dat sy gered is danksy die geloof van papa en mamma. En daarom ook die hartseer realiteit, dat duisende babatjies verlore gaan omdat pa en mamma geweier het om te glo ons het ewig. Dit is ongelukkig so dat hulle nie deel die genade van Jesus Christus se verdienste aan die kruis nie, maar die straf wat sy dood gebring het. Want hulle straf is die namens hulle gedra. Maar kom ons gaan ons geloof die Here vir antwoord en uitkoms op ons ewige genade. Dat vir elke baba wat gebore word, wie sy ouers glo, die redding geld vir van Jesus Christus. Al is hulle hulpeloos, en veral omdat hulle hulpeloos is, skenk hy dieselfde genade en liefde en vergifnis aan hulle, sodat hulle die ewige lewe kan hê. Kom ons gaan beleef hoe daardie belofte vandag vir u en my gedoen word. Amen. Ek gaan nou ons die formulier lees vir die heilige vir die doop. Die kinders van gelowige ouers, liefdes vir die Here. Vir die bediening van die doop het ons die volgende weet en harte daarop vertrou. Ons bedien die doop omdat God 'n genadeverbond met die gelowige mense sluit. Hy het vir Abraham gesê, ek sal my verbond oprig tussen my en jou en jou nageslag na jou in hulle geslagte as 'n ewige verbond, vir jou 'n God te wees en vir jou nageslag na jou. Genesis 17:7. In die Ou Testament was die besnydenis en die Pasga tekens dat die verbond geldig is. In die Nuwe Testament het Jesus Christus die verbond in sy persoon en deur sy verlossingswerk bevestig. As teken en waarborg hiervan het hy die doop in die plek van die besnydenis, ons Kolossense 2, en die nagmaal in die plek van die Pasga opgestel, Markus 14. Ons Here Jesus het in Matteus 28:19 sy disippels beveel om te doop: gaan dan heen, maak disippels van al die nasies en doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees, en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. Elke verbond het twee kante. Aan die een kant het God hom verbind om ons God te wees en ons te seën. Aan die ander kant moet ons hom in die krag van die Gees uit dankbaarheid en in gehoorsaamheid van harte lief hê, vertrou en dien. Betekenis van die doop. Die doop in die naam van die Drie-enige God, Vader, Seun en Heilige Gees is ryk aan betekenis. Deur die doop in die naam van God die Vader bevestig hy ons dat hy as Vader ons in sy genadeverbond insluit en tot sy kinders aanneem. Verder leer die Bybel dat ons en ons kinders gesorg ontvang en gebore word. Psalm 51:7. Ons kan die koninkryk van God alleen beerwe indien ons weer gebore word. Deur die doop in die naam van God die Seun word ons aan Jesus Christus as die Seun van God verbind. Sy bloed was al ons sondes af. Die doop is 'n teken en seël van die belofte van hierdie afwassing. Die doop verkondig dat ons ou sondige mens saam met Christus aan die kruis gesterf het en saam met hom begrawe is, maar dat ons deur sy opstanding weer lewend gemaak is, sodat ons vir die sonde dood is en vir God in Christus lewe. Die doop is 'n teken van ons inlywing as lidmate in die kerk van Christus, waar ons as lewende lidmate moet leef. Deur die doop in die naam van God die Heilige Gees gee God aan ons 'n dubbele versekering. Hy woon deur sy Gees in ons en regeer en vernuwe ons lewens daagliks. Het ons nou gehoor van die verpligting van die doop. Die kinders van gelowige ouers moet gedoop word. Die Here God sluit tog die kind van die gelowige ouers van die begin af in die genadeverbond in. In die Nuwe Testament is hele gesinne gedoop met die ouers wat geloof gekom het. Die kinders verstaan wel nog hierdie doop nie, maar die betekenis daarvan geld nog vir hulle. Trouwens, dit beklemtoon juis dat God die verlossing uit genade aan hulle beloof. Die doop plaas die ouers onder besondere verpligting teenoor die verbondskind, om hulle kind of kinders te onderrig aangaande betekenis en eise van die genadeverbond, om vir hulle voorbeeld te stel die uitlewing daarvan en om hulle op te roep om die beloftes van God hulle eie te maak. Hierdie punt vra ons dan net Quentin en Sammy om voor te kom asseblief. Om dan nou hierdie heilige ordening van God tot sy eer, tot ons troos en tot stigting van die gemeente uit te voer, laat ons sy heilige naam in gebed. Amen. Ons almagtige, drie-enige God, Vader, Seun, Heilige Gees, Here, na alles wat ons nou gehoor het, oor ons en ons kinders se verlorenheid, en dan ook die genade en die gawe wat U deur die Seun aan ons elkeen van klein tot groot skenk, is ons opgewonde om nou hierdie teken, hierdie sakrament tot U eer, maar ook tot verlossing van ons kinders te kan beleef. Here, ons weet dat na vandag niemand van ons ooit gaan sien dat sy gedoop is, die water gaan weggevee word. Maar Here, ons weet U sien dit, as sy ontvang teken van die ewige verbond. En ons weet ook dat die duiwel dit sien en daarom val hy ons as die kinders aan, en daarom bid ons en ons kinders, dat ons deur die bloed van Jesus Christus beskerm sal wees teen die duiwel, sy bose magte en enige verleiding. Help ons om alles wat ons doen U te eer, ons kinders so groot te maak dat hulle ook U sal leer ken. Ons bid dit in die wonderlike naam van Jesus Christus. Amen. Geliefdes, die doop is 'n goddelike instelling. Die Here waarborg daardeur sy verbond van genade vir ons en ons kinders. Nou om aan te dui dat julle die doop vir die doel en nie uit gewoonte of by gelowigheid of 'n pa gesê julle moet dit doen gebruik nie, moet julle nou eerlik en opreg die volgende vraag antwoord. Onthou, ek gaan eers die drie vrae vra en dan julle antwoord. Eerstens, bely julle dat hoewel ons en ons kinders as sondaars gebore word en daarom onder die oordeel van God staan, ons saam met ons kinders nogtans in Christus deel het in die verbond. Klaar julle dat ons kinders daarom as verbondskinders van sy kerk gedoop moet word. Tweedens, bely julle dat die leer van die Bybel en die Ou en Nuwe Testament, so saamgevat in ons kerksbelydenisskrifte, die waarheid en volkome leer van die saligheid is. Die beloof julle as ouers om julle kind in die leer na die beste van julle vermoë self te onderrig en te laat onderrig. Quentin en Sammy, wat is hierop julle hoorbare antwoord? Ek gaan dan nou vra dat Kleine Mei by ons aansluit, sy het voorgebring word, sodat ons die doop dan laat kan doen. Jy moet daai gesig sien, dis 'n nasie. Daar iets moet jy. Nou my venter, ek doop jou in die naam van God die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Hemelse Vader, wat 'n ongelooflike voorreg. So eenvoudige gepas, so min water. Maar die betekenis daarachter is dat die afwassing van sonde en die bloed van Jesus Christus ook aan hierdie dogtertjie beloof is. En dat sy en ons ook kan weet dat sy ons u kind is. Wil U gee dat ons ons kinders so sal grootmaak dat hulle U leer ken. En dat die liefde wat ons vir U het, ook aan hulle oorgedra sal word. Ons bid vir elke groot mens om haar dat hulle hierdie verantwoordelikheid sal uitleef en ons almal sal saamwerk daaraan om haar ook eendag 'n lewende geloof te gee wat die toets van die wêreld sal deurstaan. Ons bid dit in die wonderlike naam van Jesus Christus. Amen. Opa Jan gaan saam met ons net vir Quentin Stanley gelukwens. En dan gaan ons Michael Psalm 134 vers 4 sal ons so bly sit as ons klaar is. Sing ons vir die seën van die Here, Psalm 134 vers 4. Baie geluk, baie sterkte. So, Stanley, baie geluk, baie sterkte. Welkom ons kind. Sien jou. Ons bly net so sit, dan sing ons Psalm 134 vers 4. Ons kan dan die Here dien met ons liefdegawes. Ons antwoord op die boodskap kom uit Gesang 110. Nadat ons die seën uitgespreek het, vra ons dat jy oomblik bly staan. Ons gaan dan Gesang 288 vers 1 en 2 sing. Maar nou sing ons Gesang 110, Gesang 110. Ons sing verse 1, 4 en 5. Vers 1, 4 en 5 van Gesang 110. Thank you. ontvang die seën van die Here, dan gaan ons in sy vrede. Die Here sal jou seën en jou behoed. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. En die Here sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou sy vrede gee. Amen. Psalm 288 is dit ja. Psalm 288 vers 1 tot 2. Almal is nou uitgenooi vir koffie, tee en